Ek is Hermes Ietsman van Westview School in Port Elizabeth. Ons is reg bevoorreg om groepe soos Lifeline en Be Your Dream te verwelkom by ons school en al maak ons net een verskil in 'n kind se lewe, dan stel reeds die moeite werd. En ek dink dis ook die motto van ons school om verskil te maak in 'n kind se lewe. En ons is baie trots op wat ons by Westview School doen. Good morning to you. We are waiting for the show to start. Coming. Your dream bring iets niets. Die son kom op, daar waar hy nog geskyn het, die kinders hoor 'n boodskap op 'n vars manier wat hulle dalk nog nie so reguit by die VCSV gehoor het. En dit is net tot voordeel van al ons kinders. Sometimes things happen that stop us from reaching our dreams. Sometimes we get problems. Now I want you to know, you are not alone. There's someone out there who knows how you feel. There's someone who cares about you and how you feel and about how you experience this. That someone is called Lifeline. Lifeline. Can I hear you say Lifeline? Man, ja, dit is 'n eerste. Is dit die eerste keer dat hier regtig nou weer so 'n nuwe wow ding is vir ons kinders. En julle doen dit vir ons. Julle programme is goed uitgewerk. Ons weet wat gaan aan. Ons moet bou daaraan. Enige iets vir 'n kind wat 'n wow ding is, wat dis 'n jong mens, dis 'n meneer speaker. Praat met daai kinders en ons het nie altyd die fasiliteite of die apparaat om dit te laat gebeur. En dan kom boodskap vir die jeug. Ek weet nie of ek ander ouens se mottos mag gebruik in die lewe nie, maar go for it. Go for it. Ek het sê vir my kinders altyd, jy het dit. Jy, al sit jy in Westview skool wat 'n spesiale skool is, jy het dit. Jy moet net die besluit neem om die verandering te maak. Niemand anders gaan dit vir jou doen nie. Ek wil graag van die skoolse kant af vir julle elkeen 'n klein aandenkingie gee wat julle kan saamvat van die spiere af wat hier gemaak is en vat dit saam as julle dit sien dan dink julle terug aan vandag. Baie baie dankie. Thank you so much. Life is a song and only you decide the tune. En dit is wat ons probeer by ons kinders beklemtoon. Jy moet daai lied sing. Niemand anders gaan jou lied vir jou sing nie.